Kids. Wat daar's julle maats. Oh, ek is so opgewonde om hier saam met julle te wees. Kom ons staan en sing ons lekker saam. Yippie, yippie, yippie. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Daar's niks wat my God nie kan doen. Daar's niks wat my God nie kan doen. Hallo, Bikkie. Hallo, hou jy van daai speletjie stak in 'n mud? O ja, ek love dit. Ja, elke keer as jy gevang word, dan moet jy vries. Maar jy kan nie net daar staan nie. Iemand moet jou kom en jou vry maak. Dan het jy 'n nuwe lewe, dan kan jy weer speel. Ja, dis awesome. En is dit nie ongelooflik om te weet dat vir ons wat Christene is, die dood, soos amper soos om stak te wees, is ook nie die einde van die speletjie nie. Jesus kom maak ons vry en gee vir ons nuwe lewe. Is dit nie amazing nie? So ons kan nou en vir ewig saam met hom leef. Dis 'n verligting, nê? Ja. En dit is nogals 'n game changer, want dit gee vir ons iets om na uit te sien en dit help ons om nou voluit in die oomblik ook te leef. Dit is wat Paulus ontdek wanneer hy met sy jonger vriend Timoteus gesels. Wil jy hoe skryf hy vir hom? Ja. Wil julle hoor, maatjies? Kom ons kyk na die stukkie uit 2 Timoteus. Ek is Paulus en ek het baie jare lank rondgereis en kerke begin. Daar was 'n klomp mense wat saam met my begin werk het, so Silas en Barnabas. Nog een van hierdie spanlede was Timoteus. Hallo Timoteus. Hey Paulus, goed om jou weer te sien. Ek het hom in Lystra ontmoet en baie gehou van hoe passievol en toegewy hy aan Jesus was. Ek was vir hom soos 'n mentor en ek het ook hom op sending ekspedisies gestuur. Ek skryf toe op 'n stadium nog 'n brief aan Timoteus. Ja, ek onthou die brief. Jy het gepraat oor hoe dat jy dink jy gaan amper doodgaan, maar jy was nie bang nie. Nee, die dood maak my nie paniekerig of angstig of bang nie. Ek het goed geleef en gedoen wat Jesus van my vra. Dit voel asof ek die reisies van die lewe klaar gemaak het. Ek weet Jesus gaan my beloon vir hoe hard ek probeer het. Almal wat Jesus volg, het deel aan hierdie prys. Dis die lewe vir ewig saam met hom. Ja, jy het die pad saam met Jesus gestap, selfs al was dit taf. En hy het my nooit alleen gelos nie. Hy het my gedra. Hy sal my ook veilig na die hemel bring, waar hy koning is. Daarom moet ons die Here prys. Altyd en altyd. Paulus was nie bang vir die dood nie. En weet jy wat? Jy hoef ook nie te wees nie. Want dit is net 'n natuurlike deel van die lewe. Maar weet jy wat jy kan doen? Is jy kan elke dag wat saak maak. En weet jy, doen jy dit? Van die oomblik wat jou oë oopmaak, tot wanneer jy gaan slaap in die aand. Kan jy dankbaar wees vir alles om jou? Kyk na die son skyn, luister na die voeltjies en doen wonderlike dinge. En net soos Paulus kan jy in Jesus se voetspore volg. So, sê vir die mense vir wie jy lief is, dat jy lief is vir hulle. En sê al die dinge wat jy wil sê vir hulle. So,
Dink vandag, vir wie is jy lief? Vir wie wil jy iets sê en gaan doen dit? En dan, maak tyd om saam met Jesus te spandeer. Want dit is belangrik. Om saam met hom te wees, is hoe jy in jou verhouding met hom groei. En dan, kan jy ook dink, hoe kan ek elke dag 'n verskil maak? Partykeer kan jy voel, ek is net een persoon, en wat kan ek tog doen? Ek is so klein, of wat 'n verskil kan ek maak, maar jy kan. Jy kan 'n verskil maak in iemand se dag, om net vriendelik te wees, om 'n blommetjie te gee, om 'n prentjie te teken, of net om met hulle te praat, en iets met hulle te deel. En dis die ding, omdat ons nie vir ewig lewe nie, is dit belangrik dat ons elke liewe dag laat saak maak en ons beste doen.